Hallo julle. So, bietjie opvolg op Storietyd, Straight Talk. Dat julle pas op met die karre by Dodgy Tannies koop nie. Anyways, so hoor gaan my hart, hoor gaan my lied. Vroeër vandag het ek teen duurste die kar laat sleep, 10 km verder, eintlik 8. 8. Maar dis nie die punt nie. Ek dog vir myself, joh, my probleme is verby. Wel, helfte van hulle, want die kar is nou veilig by 'n mechanic. Anyways, nou, na werk, dog ek, kom ek vat nou my ander kar, wat ook nou nie lekker ry nie, en ek ry na die ander een toe. Toe kom ek by hierdie mechanic ou, en hy vra vir my, wat's fout met hierdie kar? So apparently, hoor gou die storie? Ripley's Believe It or Not, toe die kar daar afgelaai was, en hy dit probeer toets, en hy die sleutel by die ignition indruk, raai wat het gebeur? Raai? Die kar het gestart. Lyk vir my, storytime van Pasop vir Dodgy Tannies het nou storytime van spookkar geword, okay? Want ek het nie 'n fucking idee wat hier aangaan nie. Maar ek het gedink, ek gaan julle saamvat op hierdie journey, the journey of discovery. What the fuck is wrong with the car? Ja, nee. Nee. Anyways, julle. Ek sal julle update doen wanneer ons uitgefigure het. Wanneer die kar weer ry, gaan ons sommer 'n video maak. Julle wys. Ek gaan donuts spin. Verstaan nie. Kan iemand my net sê, hoe ry 'n kar, dan ry hy nie ietsie met 'n battery liggie. Is die alternator, is die, apparently die wiring is fucked. Okay, so ek het die nie opgemaak nie. Dit was nie, ek het nie, dit was nie 'n figment of my imagination nie, okay. Maar die res, is subject to investigation. Dun dun dun.